Wilmien. Wilmien, is kwart oor. Hoe laat? 7:15. Nooit die wekker gehoor nie. As jy hom ooit gestel het. Het weer so laat ingekom, nie geweet of jy kom of gaan nie. 4 uur. En my kop was skaars op die kussing toe roep jy. Hoe ver is daai koffie? Moet jy net nie oor ys nie. Daar. Ek voel of 'n trein my getrap het. Ons sou net 'n pizza gaan eet, maar jy ken vir Mike. Daar's geen end aan hom nie. Dit lyk seker soos 'n spook. Niks erger as gewoonlik die tyd van die oggend nie. En daarna is ons Rosebank toe. Basil's en toe Synergy. Ek moet sê, dit was nogal 'n jol. Tot 4 uur. Het jou ore dit gehou? Maar ons was toe lank al nie meer daar nie. Jy gaan jou nog vasloop met daai Mike, hy's 'n wille ou. Ek moes my storie nogal ken, ja. Dis amper half, roer jou. Jy weet, jy en Jan Hendrik moet een aand saamkom. Ons gaan vanaand weer Basil's toe. Dat julle kan saamkom, as dit nie met Maar DJ. ons het ander planne. O, Leonardo's. Ek sal iets moet kry om aan te trek. Hang uit, né? Wat is die okasie? Oh, Petra. Kom nou. Wat? Miskien het ons iets om te vier. Soos wat? Verjaar iemand? Jy's darm dig. Ons is verloof, wat anders? Verloof? Hy het my gisteraand gevra. Hy het jou al hoeveel keer gevra? Dis hoekom ek gedink het dis omtrent tyd dat ek ja sê. Maar Wat? ek het nooit besef julle is ernstig nie. Wel, ons gaan al amper 'n jaar lank uit. Dit is seker waar, ja, maar ek bedoel. Moet net nie uit jou vel uitspring nie. Sorry man, ek is verskriklik bly. Geluk. Waar is jou ring? Daar is nog baie tyd. En wat sê jou ma hulle? Ek sal haar nog bel. Toe, roer jou. Dis jou beurt van die kant maak en is al amper half. Jy gaan dit nie maak nie. Jy moet nou net nie vir Frans loop vertel nie, want dan weet die hele sewende laan dit voor teetyd en is eintlik nog nie amptelik nie. Onthou, melk in die yskas. Sien jou. Bye. Maar dis lekker. Dis die mooiste aan. Ja, maar julle moes wag weer gedoend om daai Vanessa kind van my uit die bed uit te kry. Onthou die melk. Wat is in die koerante? Ag, die gewone. Nog 'n trok gehijack met stowe en yskaste en goed. Hoop nie dis een van Ivan hulle se nie. Didi, ons moet vandag koffie bestel. Ja, en filters. Net gemaak. Ook maar altyd laaste in die kraal, né? Jy moet op jou gesig hier sit en doen. As Frans maar vir jou Jou ten minste 'n minuut voor hy inklop vir breakfast. Oor genoeg tyd om my oë op te sit. Ja. Jy sal nog een oggend weer so instorm sonder jou wimpers en goed en dan sit hier 'n haattrap en jy lyk soos opgewarmde dood. Ek's nog lank nie reg vir Mr. Hartrop nie, dankie. Dag sê, dag sê, dag sê. Op die dop. Die gewone asseblief pop. En moet tog nie laat dat die eiers so vir en weer nie. Die geel sag, wit gaar. Kan Sani behoort teen die tyd daarom al te weet. Ek sal sê. En hoe lyk dinge op hierdie mooi dag met jou? Die krane in die kombuis lek nog steeds. Oor hulle hom nie oordentlik toedraai nie. Frans, waar is hy? Ja, is reg. Is hulle ernstig? Nee, reg, ek sal sorg dat ek hier is. Dis nou vir jou goeie nuus. Iemand stel belang in Tant Rini se ou winkel. Omtrent tyd. Daai plek staan al 'n ewigheid leeg. Sê ek, ook die plek kos my 'n fortuin. En Sani sê sy sal haar bes probeer. Sê Piet, Wanneer kom hulle kyk? later vanoggend. Iemand stel belang in die leë winkel. Jy moet hulle goed uitcheck. Jy soek nie 'n spul skarminkels wat oor 'n maand of twee hulle goed vat en in die nag verdwyn nie. Dankie kind. So laat ek my nie vang nie. Ek soek 6 maande se geld vooruit of ek luister nie eers na hulle nie. Sal Sal lekker wees om nog mense in die huis te hê, veral as ek en Hilda alleen hier bo gaan wees. Hoekom? Trek Petra uit? Ek neem so aan, sy en Hendrik kan seker hulle eie plekkie wil kry. Gaan hulle saam bly? Dis wat getroude mense gewoonlik doen. Of hulle twee ooit tot trou sal kom, dit wil ek nog sien. Wel, hy het haar gisteraand weer gevra en dit sy ja gesê. Jan Hendrik en Petra. Dis nog nie amptelik nie, so moet niks sê nie. Dis nou vir jou 'n ding. Ek wil juis by 'n Tron en Terblanche gaan inloer. Jan Hendrik het laat weet hulle het nuwe golfstokke ingekry. Ja, François. Wag met my breakfast. Jy kan nie nou wil rondloop nie. Die mense kom na die winkel kyk. Dis later vanoggend. Ek is nou terug. Ai. Loop sê vir Kensani sy of Connie kan maar daai breakfast eet. Sy opgewonde. Ja, so op haar manier. Sy het nog nie eens 'n ring nie. En haar ma weet nog nie eers nie. Maar dis seker oukei. Is Jan Hendrik in? Ja, mevrou, hy is agter besig met die golfstokke. Ek het vanoggend vergeet, jy moet asseblief wyn kry vir vanaand. 3 bottels wit behoort genoeg te wees, nie te droog nie. Sauvignon Blanc en 2 bottels Pinotage. Hoekom? Wat is jou kas? Jou suster in SP land vanoggend. Sy sal weer niks in die huis hê nie en ek wil hulle graag oornooi vir ete. En dis tyd dat ons as familie weer 'n bietjie bymekaar kom. Dis nie asof hulle so lank weg was nie. Maar daar is 'n paar saakies wat ons moet bespreek. Ook kry goeie wyn, ek het vir Gert Grobler ook oorgenooi. Nog is net vir die familie. Dis belangrik dat SP hom ontmoet, ek kan vir hom baie beteken. Hy's 'n goeie kontak. As dit is waaroor dit eintlik gaan. As maar alweer netwerk, kan julle seker sonder my klaarkom. Moenie vir my sê jy gaan alweer met daai meisiekind uit nie. Haar naam is Petra, maar Tron en Dis nou Terblanche. elke aand se ding. nou kom, plaat dit maar. Ekskuus. Dis vir mevrou. Ek kan dit nie wag nie. Wie is dit? Mevrou Forsie van die damesklub. Emma, goed om van jou te hoor. Nee, glad nie, waarmee kan ek help? Jou karnalie, jy sê mens op niks. Geluk maar. Ek is seker dit sal nie 'n probleem wees. Wanneer is die groot dag? Ons is nie haastig nie. Hey, jy moet oppas. As jy voor jy jou oë uitvee, steel 'n ander laat haar onder jou neus weg. Nie sommer nie. Wanneer gaan jy ouers Sal vra? lekker wees. Ja, Ja. daar's gelukkig verby. Ja, goed, dankie. Totsiens. Jy reken. Jy gaan eers by jou ma moet verbykom. Al weet sy al. Danksy jou en jou groot mond het sy sopas uitgevind. Ek het nie eintlik tyd vir sit en kuier nie. Anchovy en tee? Asseblief, hartjie. Jy sal moet help. Ek weet nie wat ek gaan doen nie. Heel nag gelê en rondrol. Nie dat jou oë weer vanoggend stokstyf in jou kop staan. Jy spot. Dis glad nie snaaks nie. As dit die rotte is wat jou pla, kry gif. Help nie jy wag vir François nie. Hy sal eerder dat die gediertes jou wegdra voor hy sy hand in sy sak sal steek. Dis nie oor die rotte nie. Dis oor dokter SP. Wat het jy slaaplose nagte oor hom? Hy lê rond ook aan die water, hy het nie 'n saakie. Luister nou. Hy het my gisteraand gebel. Hulle bly nog 'n week. Miskien 2. Die man hou ook meer vakansie as wat hy werk. Wie dink jy moet alles reël? Iemand in sy plek kry vir die pasiënte verduidelik? Ou Bas van Zyl staan seker al klaar by die deur en trippel vir sy pille. Nee, dankie hartjie, ek is te ontstel om te eet. Ai, bedaar nou, Hilda. Jy werk jou onnodig op. Ou dokter Steyn draai in sy graf om as hy moes weet wat in sy praktyk aangaan. Jy het nog meer as 'n uur voor jy oopmaak. Bel die ouetjie wat verlede week uitgehelp het en sê hy moet aanbly. Eerste ding vanoggend gedoen, hy het klaar iets anders. Bel daai plek waar jy locums kry. As daar nie ene is wat vanoggend kan inkom nie, reël dan ander tye vir die pasiënte. En wat sê ek vir hulle? My baas hou nog vakansie. Bring maar vir my nog 'n snytjie anchovy dingetjie, my sinemies hang aan flenters. Asof ek dit ook nog in my lewe nodig het. Ek kan my voorstel wat Mabel te Blanche hieroor te sê het. Blameer my seker weer vir alles. Ja, en teen die tyd het sy ook al uitgevind Jan Hendrik en Petra is verloof. En het self deur afgegaan. Mooi. Ek kom gou langs en teken ek sommer nou. Maak so. Ek gaan vir so 3:30 uit wees. Jy kon dit eers met my bespreek het, Jan Hendrik, dis die minste. Maar praat van my verloving met Petra. Dit raak per slot van sake die hele familie. Dis ons besluit. Dit gaan oor ons twee, niemand anders nie. Jan Hendrik, ek is jou ma. Was dit nodig om in die geheim agter my rug te gaan konkel? Dit was geheim nie, ma. Of wou maar by gewees het toe ek haar gevra het. Ek sou graag geken wou gewees het in die saak. Ma weet baie goed hoe ek oor Petra voel. Nes ek weet hoe ma oor haar voel. Mos as ek ken die kind skaars. Dan is dit hoogtyd dat ma iets daaromtrent doen. Ek gaan met Petra trou, of ma daarvan hou of nie. Hoe gouer ma vrede daarmee maak, hoe beter. Verskoon my. Ek het 'n afspraak met die eienaar van die winkel hier oorkant, François Rousseau. Hy het dit genoem, ja. Hy moes ongelukkig vir 'n paar minute uitgaan, maar hy sal enige oomblik terug wees. Dan wag ek sommer hier. Enige tyd. Iets om te drink? Koffie sal lekker wees, dankie. Filter met warm melk. Hy is net gou sportwinkel toe. Die sportwinkel, is dit Tron en Terblanche? Marel Terblanche se plek. Dis reg, ja. Wat draai François so? Sit en klets hy nog daar by julle? Nee ma, hy is lankal weg. Hy kan blomme koop vir Petra. Ek is nou by julle. Wilmien, ek wil net gou iets wys. Nie sleg nie, hè? Glad nie sleg nie. Waar het jy dit gekry? DJ's. Baie meer ek as jy. Ek leen dit vir vanaand. Vergeet dit. Toe, tafel 3 wag vir hulle slaai. En dit? Sommer net 'n toppie. Laat sien. O, dis nogal mooi. Jy kan dit saam met jou swart jeans dra. Vanessa, moenie my sê dis wat jy betaal het nie. Maar dis wat goed kos. Jy raak erger as jou pa. Ons het nie die klas geld nie. Sien maar later. Het ek nou my voet in 'n ding gesit? Ma het nog nie 'n woord geweet van die verloving. Jy kan my later vertel. Sy sit al hoe lank vir jou in wag. Hoekom? Wie sy? Sy is hier oor die winkel. Meneer Rousseau, Dis ek, ja? kan ons gaan kyk na die winkel? Natuurlik. Is net hier oorkant. François, die sleutels. Waar is my kop? Okay. Connie, as jy oomblik het, draf gou en gaan gee vir Petra met my komplimente. Jammer ek het jou laat wag. Belangrike sake afspraak gehad. Ou het my 'n gat in die kop probeer praat, maar hy het sleg tweede gekom. Sleg tweede. Hulle noem my nie verniet ou krokodil nie. Ou krokodil. Lyk my ek sal met lig loop. Sommer 'n grappie tussen vriende. Ek was al die jare tant Renie se winkel. Almal in die omgewing het hulle kerkrokke by haar gekoop. Dis nie baie ruim nie. Dis mos die inding deesdae. Die jappies wat hier in Sewende Laan uithang, soek boutiques, klein plekkies waar hulle persoonlike aandag kry. Ek kan sien hoekom hulle jou die ou krokodil noem. Kan ek agter gaan kyk? Dis hier langs. Is bietjie verwaarloos. Volgende week. En jy sê my nou eers. Ek dog hulle het jou ook laat weet. Christel het gebel gisteraand 2 keer, maar ek was uit. Sy vergeet altyd dis my brugaand. Die masjien was aan, maar die lyn was so sleg ek kon niks hoor nie. Wat gaan met die man se kop aan? Alles is gereël dat hy Gert Grobler vanaand ontmoet. Het hy gesê hoekom? Dr. SP, hy gaan golf speel. In Edinburgh. Dis miskien vir 2 weke. Hilda, jy maak seker 'n grap. Dis wat hy gesê het. En Christel? Hy het niks van haar gesien nie. Middag mevrou. Jan Hendrik het seker al die nuus gebreek. Nee, hy het nie. Ek moes dit by François Rousseau hoor, in die winkel. Ek sal Jan Hendrik moet vasvat. Toe maar, ek het dit reeds gedoen. Hy weet hoe ek daaroor voel. En dit is? Ek weet nie waaraan jy gewoond is.